Goeiedag, baie welkom bij jullie uitzending. Baie dankie dat je ingeskakel het. Ek het een groot behoefte om net te communiceren en te gesels, en dus ek kom ons hierdie opname doen. Ek is in aanhouding of isolatie eerder, en ek is bij ons blijplek op Origins, waar ek en Wilma blij. En ons is hier samen met Amrei, cameraman, wat samen met ons in isolatie is vir hierdie tydperk vir opnames en goed wat ons wil doen. Ons het ingeklim sedert die afkondiging dat daar een nationale inperking gaan wees. Vir 3 dae lang het ons die 3 weke se materiaal geskiet vir al ons dienste, formatie, reise en goed wat gaan plaasvind. Het was nogal een groot werk geweest. So, ons oortree geen wet as het lyk asof daar een groot groep mense by mekaar is, wat sing of wat preek nie, is alles gedoen voor lockdown. Ons het ook ingeklim in daai tydperk met ons voedingsskema, want ons was onseker wat die aard sal wees na lockdown of ons sal kan aangaan, en ons het by die 15.000 pakkies vir 3 weke gereed gekry en uitgegee. En het lyk vir ons of ons in hierdie tydperk nie minder kos nie, maar meer kos gaan gee. En ons gee so gemiddeld van 8.000 etese dag. Dit neem natuurlijk heeltemal 'n ander vorm aan. Die behoefte is nou groter as wat het was voor die inperking. Daar is baie instansies wat nie nou by mense kan uitkom nie. Instansie het ons gevra om hande te vat met hulle en te kyk of ons nie die mense kan help wat hulle gewoonlik help nie, wat hulle kan nie nou nie. So ons klim in en ons dink aan hulle wat baie swaar kry in hierdie tyd en wat met honger gaan slaap. So baie dankie aan allemaal wat nog steeds help terwyl ons hierdie werk kan doen en kan aangaan daarmee. Ja, die coronavirus het ons gemeente ook getref, 'n hele paar lidmate of mense wat verbonde is in hierdie geloofsgemeenskap is positief getoets vir die virus. Die slegte nuus is, dat die eerste persoon in Gauteng wat gesterf het in die virus, deel is van ons gemeenskap, Louis Wilsnag. Hy is al lank betrokke in die gemeente en ons harte is seer en vooral om te dink dat iemand op hierdie manier moet sterf. Die eensaamheid om in te gaan in die hospitaal, nie jou geliefdes weet kan sien nie, en selfs as jy dan moet groet en gaan, dat hulle nie daar by jou kan wees nie. En dan kan daar nou ook nie 'n gedenkdienst gehou word nie, sy familie, vriende, allemaal met wie in contact was, baie van hulle is nou in quarantaine, in isolatie, en ons kan nie nou eindelijk 'n gedenkdienst hou vir hom nie, en ons kan ook nie baie mense wees, as ons so iets nou doen nie. So ons dink aan hulle, moeilike manier om afskeid te kan neem, die trauma, unieke manier waarmee hulle nou sit, dis baie moeilik. Goeie nuus is dat van die eerste persone wat gediagnoseer was met die coronavirus, nou vir die eerste keer getoets is, negatief met die virus, wat baie goeie nuus is. Ons dink aan hulle wat nou nog steeds hierdie siekte ook veg. Natuurlijk gaan ons harte uit vir wat voorlê en vir die kwesbare mense in ons gemeenskap. En daar is miljoene van hulle in Suid-Afrika. Ons bid en ons vra die Here om ons te red en ons te verlos van hierdie virus en dit wat ons getref het. In hierdie tyd wat voorlê, het ons ook heel wat ondersteuningsdienste wat nog steeds hardloop soos altyd. Die sielkundiges kan gesien word, afsprake kan met hulle gemaak word, maar dit kan ook, konsultasies kan ook op Skype en op ander maniere geskied. Maar daar is ook geestelike begeleiding, as jy vroeg moet groot vrae vashak in jou lewe, daar is iemand om mee te kan praat. Pastorale gesprekke kan gevoer word. En ons ook 'n spesiale lyn oopgemaak en 'n kanaal vir die van ons wat nou veral uitgedaag is in die verhoudings waarin ons leef. Ons maak grappies daaroor, maar dit is nie maklik vir baie van ons nie. Een van my vriende wat in hierdie veld werk sê dat een van die groot redes is omdat ons maniere vind wat vir ons lewe gee. Ons het groot variasie in ons lewe, van plekke, van interaksie,
En skielik verander dit. En ons is vastgevang op een plek met dieselfde mense die hele tyd in dieselfde type gesprekke. En baie van ons vind dit baie uitdagend. Ons weet nie eers, ons besef nie eers wat ons regtig nodig het om lewe te kan kry nie. En dit is baie moeilik. Een van my ander vriende, wat julle baie goed ken, wie sy naam ek nou sal noem nie, maar hy is 'n ou Engelsman, sê vir my dat in sy gesin hulle vinnig agtergekom het ons hulle nuwe ritme moet kry. Hulle hou ontbyt saam en dan groet hulle mekaar. En hulle sien mekaar eers 3:00 se kant die middag. Elkeen gaan na sy eie kamer toe of sy eie plek en hy doen sy eie werk en hulle gee mekaar spasie, hulle gee mekaar plek. Hulle vind uit dit werk baie beter vir hulle om dan by mekaar te kom, te deel wat die dag gebeur het en op hierdie manier te kan leef. So, dit is nie so maklik as wat baie van ons gedink het nie. In plaas van om nader te beweeg aan mekaar, kan ons in hierdie tyd ook verder wegweeg beweeg van mekaar. So daar is kundiges, mense wie se vel dit is, wat bereid is om leiding te gee, bystand te bied, ook in hierdie tyd wat dit aan betref. Dan lê Heilige Week vir ons voor. Die formasiereis is daar, wat jou elke dag sal invat in die gebeure van die dag, in die lewe van Jesus, in die laaste 7 dae van sy lewe. Deur die eeuwe vind die kerk en Christene groot waarde daarby, deur net te dink en tyd te spandeer, saam met hom. En ons nooi jou uit hierdie jaar, om iets te sien ook, van die laaste tyd in die lewe van Jesus. Ons het ook 4 leergeleenthede, gratis leergeleenthede waarby jy kan inskakel. Stefan Joubert met die boek van Openbaring, Louis, ons verhoudingsdeskundige, iets oor die huwelik waarin jy kan deelneem, dan is Johan Ferreira daar, wat ons gaan bystaan iets met die siege en met ons gemoed, angs, stres, waarmee ons sit in hierdie tyd en waarmee ons moet deel, dan is Trevor ook daar met die stilte tyd, leergeleentheid, donderdag kyk ons na 'n begeleide afsonderingsgeleentheid, 'n retreat, wat jy kan opgaan in die spasie waarin jy jouself bevind. Ons mik ook daarna om dit die Saterdag te doen. Dan kyk ons ook na ander moontlikhede rondom die kruisstasies. Jy kan dit gerus dophou vir dit wat voorlê. Baie sterkte vir die tyd waarin jy is en mag die genade en die vrede van die Here Jesus met jou wees. Totsiens.